Dankie julle vir julle wat gekom het. Verbeel ek my of is dit donkerder hier? Is jy, sal jy, asseblief. Ek dog nou net, ek kan nie in 8 weke so blinder geword het. Goed. Broers en susters, ek gaan vanmôre begin deur eerste vir ons almal en as ek vanmôre praat ek met myself oor dit wat ek agtergekom het toe ek in 'n groot krisis in my lewe is. Toe ek daar lê en ek eintlik wil uitroep, Here, ken U dan nou nie meer daai 8-jarige seentjie wat U aangeneem het nie? Here, gird up my legs that I can stand up. Here, maak hierdie goed wat nou so seer is en hierdie omstandighede wat my so vasmaak, maak dit net reg en weet jy wat kry ek? Stilte. Maar ek is die kind, Here. Ek preek al 22, 23 jaar preek ek, en voor dit het ek self gedoen, Here, en ek het kerk toe gegaan, en voor dit was ek in die sonndagskool, Here, en op 8 het U my gevul met die Heilige Gees, kan U dit nog onthou, Here? En die Here sê vir my, ek onthou dit baie goed, my kind, maar waar is jy nou? Ek het baie seer gekry, maar ek gaan nie ingaan in dit nie. Ek het 'n skouer gebreek, ek het my elleboog gebreek, ek het my ribbes gebreek. Maar laasweek wys die Here my hoe dit sou wees. En Ines wat daar sit, wat saam met ons werk, en ek wil vir hom baie dankie sê, hy het my deurgedra, deur gebed. Ek hoor net hoe bid hy in tale daar, terwyl hy by my staan, hoe hy my toetrek met 'n sulke silwer plasties, laat my skoonseun daar inkom en dink, pa's weg. Ek wil baie dankie sê vir jou, wat daar was vir my. Ek het jou net meer liewer in die gees gekry. Maar ek wil vanmôre met u praat waaroor die Here met my in 2 weke praat, 2 maande praat. En ek weet hoekom dit ook met my moes gebeur het, want die Here het dit ook vir my gewys, en ek wil dit net vir u noem. Ek sal later deur boodskappe miskien die getuienis vertel, van hoe die ortopeed, ek glo dat die Here besig is met daai ortopeed wat met my gewerk het. Ek glo dat die Here baie besig is met die man wat langs my gelê het op die bed. Ek sal vir u so tussenin miskien net ietsie vertel, want as ek vir u vertel, gaan dit een preek alleen wees. En hoe die Here met die vroukie wat jou druk en pluk, fisioterapeut, en ook 'n suster gewerk het. So ek weet ook dat al was dit net vir dit wat ek geval het die Here klaar iets groot gedoen, want ek het reg gekry om hulle harte te kon aanraak deur die Heilige Gees. Maar vanmôre, my broer en my suster, wil ek met hierdie kerk praat soos ek nog nooit gepraat het in 22 jaar nie. Want terwyl ek daar lê, het ek gewonder oor my redding. Het ek gewonder, is ek regtig nog op die plek waar as ek nou moet sterwe, dat ek werklik die Here Jesus gaan ontmoet? Of gaan hy ook vir my sê, ek ken jou nie? En ek wil 'n bietjie vir u inligting gee, om vir u by 'n plek te bring dat u kan besef, dat ons kan nie een keer vir die Here vra om ons te red, en dan dink regdeur, is ek nou gered en ek kan maar eendag maar doodgaan. Ek kan nou maar lewe soos ek wil, ek kan doen wat ek wil. Ek hoef nooit met God te praat nie. Ek hoef nooit weer kerk toe te kom nie. Ek het gered en tot redding gekom en nou gaan ek in die hemel wees. Moet u self nie bluf nie. As ek 'n persoon eenmal op aarde ontmoet het en vir 40 tot 80 jaar nie weer met daardie persoon gepraat het nie, ken ek daardie persoon? Ek weet nie eers of u hom gaan herken nie. Ja, ek kan wel lag, want ek bedoel, hoe gaan 'n mens lyk na 80 jaar?
Maar wanneer u met so 'n persoon in verhouding was en in verhouding gebly het tot 80 jaar oud, gaan u hom ken, nie? Is dit reg so, my broer, my suster? As u mense nooi om by u te kom kuier, is dit gewoonlik mense wat u in verhouding mee is. Dis mense wat jy ken. Dis mense wat jy jouself kan wees. Dis mense wat gemaklik rondom jou is. Dis die mense wat jy gewoonlik by wil kuier. Is God gemaklik met jou? Nou wil ek u vra, as ek Jesus eenmal ontmoet het, en 60 jaar later, kom ek in die oordeelsdag, en ek sien hom weer vir die eerste keer, kan ek hom ken? Kan hy my ken? Ja, daaroor kan ons in 'n debat gaan, want ek glo hy kan jou ken, maar hy sê, ek ken jou nie. Want ek ken jou, want ek het jou gemaak, maar ek ken jou nie, want daar was nie 'n verhouding waarin jy beweeg het, waarin ek jou kon leer ken nie. En ek vra u vanmôre, ken u God of weet u van hom? Of weet u dinge oor hom? Ek het baie goed by die Here vir my gesê het. Jy weet baie dinge van my kind. Maar dit wat jy in die Bybel oor my gelees het, weet jy baie goed oor my. Maar ken ek jou? Ken jy my? Pastoor, ek gaan kerk toe. Pastoor, ek lees so nou na my Bybel. Weet jy, ek dink as ons vandag moet 'n opname maak van hoeveel mense 'n Bybel lees, net Bybel lees, gaan ons dalk 'n groot stofklomp opgaar van stofbybels. As ons vandag miskien moet 'n bepaling maak van hoeveel mense elke dag regtig bid, gaan ons dalk 'n groot probleem kry. Ons gaan dalk mense kry wat hierdie kort o Here, help my gou. O Here, ek is nou in hierdie situasie, ek is nou in hierdie probleem. O Here, help my. Want dis die gebed wat ek daardie oggend gebid het toe ek val. O Here, help my. Pastoor, ek gaan kerk toe, ek lees die Bybel, ek bid nou en dan. Is dit meestal as jy iets nodig het wat jy bid? Of gaan jy in die dieptes met God, gaan jy in waar jy oorweldig word deur sy teenwoordigheid? Wie het laas, ek wonder of ek dit moet vra, wie het laas, die Here so naby jou, ek praat nie van vanoggend nie, wat ek het ontklaar, ervaar vanoggend nie, wie het ervaar, ek is so oorweldig deur die teenwoordigheid van die Here in my binnekamer, ek kan nie hier uitteen, ek kan nie wag om weer hier uit te kom nie, om weer terug te kom by hierdie God. Los het, u hoef nie jou hand op te steek nie. Het u 'n innerlike binnekamer waar u die deur toemaak, die deur sluit en net by God gaan sit? Het u dit? Waar die woord van die Here diep insny, in jou diepste gebeente en oortuigingswerk doen, en God opdragte vir jou gee, en jou lei en leer, as jy in die binnekamer was, as jy daar was waar ek jou aan jou kop beet gekry het, en jou baard beet gekry het, en ek die salwende olie oor jou geloop het, dan weet jy presies wat om te gaan doen, wanneer jy by daardie deur uitgaan. Wanneer was jy op so 'n plek? Waar jy ervaar, o Here, as ek nie naby U is nie, gaan ek sterwe. Ek moet by U uitkom, Here. I'm hungry for you. Ek is honger. Hoekom moes die Here toelaat dat ek in 'n hospitaal beland, om my weer honger te maak?
Nie honger vir kos nie, hoor, dan is jy glad nie honger vir kos nie. Hierdie ou hier langs my, hy eet elke os, elke bees wat hy kan kry, eet hy. Hy eet so net die kosse, die reuke trek daar die kamer, en ek wil net naar word van al hierdie kos wat hierdie man eet. Ek sal eendag vertel hoekom hy so lekker kan eet. But I'm hungry for you. Ek is so honger. Ek is so honger, ek kan hierdie honger in my stil maak, die Here. Net U kan hierdie honger in my stil maak. Net U kan hierdie innerlike soeke kan U doen, Here. Nou wil ek vir U sê, meeste mense, en as ek vanmôre praat ek nie veroordelend nie, want die Here het klaar met my gepraat. Die Here het so met my gepraat oor hierdie boodskap. Maar ek wil vir U sê dat meeste mense, en ek praat van kinders van die Here, sal doodgaan met 'n beeld van God, maar God self het hulle nooit ontmoet nie. 'n Beeld van hoe God lyk. Of daar gaan mense wees wat hom ontmoet het eenmal, maar nie daagliks met hom in verhouding geleef het nie. En die dag toe hy sê, kom huis toe kan jy hom nie ontmoet nie. Daar gaan soveel sulke mense wees. God sal nie eendag vra, het jy kerk toe gegaan, het jy Bybel gelees, het jy gebid nie, of selfs het jy geglo nie. Want die duiwels glo en hulle sidder. Die duiwels glo ook. So God sê, dis nie geloof alleen wat jou by my gaan uitkom nie, dis oortuiging van geloof en beweging op geloof. Dis wat jou by my gaan uitbring. Jy gaan nie by my uitkom as jy net glo nie. Hy sal vra, het jy my geken? En ken ek jou? Did you know me? En luister baie mooi na hierdie woorde. Did you know me in my death and resurrection? Het my dood jou sonde vergewe, het my bloed wat gevloei het jou vergewe, en het jy saam met my opgestaan, 'n nuwe skepsel, want ek het jou hele lewe verander, ek het jou nuut gemaak, en jy's nou op 'n plek wat jy elke dag met my 'n pad moet loop, tot jy die dag my ontmoet. Nie ek het jou nuut gemaak, en nou kan jy doen wat jy wil nie. Kom ons lees gou Matteus 7 vers 22 tot 27 in. Ek gaan net vir julle om gou lees in die Afrikaans, net 2 verse. Miskien verskoon my so 'n oomblik. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here het ons nie in U naam geprofeteer en in U naam duiwels uitgedryf nie. En in U naam baie kragtig gedoen nie. Dis goed wat ek gesê het vir die Here. Dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my julle wat ongeregtigheid werk. Gaan weg van my julle wat ongereg. Die Here praat eintlik met mense wat sogenaamd kinders van hom is. Sogenaamde Christene, sogenaamde kinders van die Here. Hoor jy my broer en my suster, 95% of dis seker nou nie so baie meer nie. Maar daar's 'n groot persentasie mense wat Christene is. Maar hoeveel is ware kinders van die Here? En die Here het vir my gesê, dit help nie. Jy en pastoor Edmund, hy het 'n kerk wat vol sit. En op die ou end gaan niemand van hulle hemel toe nie. Sit hom gou vir my daar. Many will say to me on that day, Lord, Lord, o Here, my broer en my suster moet nie op daai plek kom waar jy daar lê, waar jy nie weet gaan jy lewe nie. Ek het nie geweet het ek my kop gestamp het. Later het hulle gedink ek het my kop gestamp want ek het begin naraak en so aan. So hulle het gedink ek het op my kop geval. Weet jy as ek op my kop geval het daardie dag en ek was nie meer Alwyn Forsie wie God gemaak het nie, was ek dalk nie in die hemel nie. Have we not prophesied in your name and driven out demons in your name and done many mighty works in your name? And then I will say to them openly, publicly, I never knew you. Depart from me. You act wickedly, disregarding my commands.
Jy wat nie gelewe het soos wat ek jou opdragte gegee het om te lewe nie. So everyone who hears these words of mine and acts upon them, obeying them, will be like a sensible, prudent, practical, wise man. So almal wat vanmôre luister wat Pastoor Alwyn sê en begin te beweeg op hierdie woord wat Pastoor Alwyn vir jou bring, gaan wees soos 'n wyse man wat sy huis op 'n rots bou, wat gaan staan teen die storms van die lewe, wat gaan staan teen die vyand se aanvalle en hy sal nie val nie. Hoor hierso. Sensible, prudent, practical, wise man who built his house upon the rock. And the rain fell and the floods came and the winds blew. Wanneer jou probleme en jou omstandighede na jou toe kom, al wanneer jy gaan staande bly jou huis, is wanneer jy by God is. And the winds blew and beat against the house. Yet it did not fall because it had been founded on the rock. And this rock is Jesus. The only one. This rock is Jesus. The only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor hold and grips the solid rock. And everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a stupid, foolish man who built his house upon the sand. Here, moenie dat hierdie kerk op sand bou nie. And the rain fell and the floods came and the winds blew and beat against that house and it fell and great and complete was the fall of it. Ek het hom nooit geken nie. Of ek het so lank met die verhouding gehad, Here, maar aan die einde, toe val ek van die wa af. Here, ek het soveel tye intimiteit met U gehad, ek het nie nooit tye met die Here gehad nie. Maar die dag toe ek val, was dit iets niets in my binneste of het dit 'n ou evangelie geword wat deurgetrap is wat ek nie meer omgegee het oor nie. Ek het eintlik maar net deur die rituele gegaan. Verander wil ek sê vanmôre, jy het miskien met jou mond bely dat die Here Jesus Here en Saligmaker is, maar het jy dit met jou hart geglo? Want dis iets wat 'n baie groot verskil maak. Dit maak die verskil tussen hel en hemel. Het ek dit net gesê met my mond, net om 'n belydenis te doen, want die pastoor het gesê, ek moet bely dat Jesus Christus Here en Verlosser en Saligmaker van my lewe is. Maar het jou hart saam gepraat, het jou hart dit verwerk, het jou hart dit geglo, dat God hom uit die dode opgewek het, dat die ewige lewe net uit deur hom kom, dat hy die enigste weg, die waarheid en die lewe is. Het jy dit geglo en gevat? Maar ek wil vir u iets sê vanmôre. Die Here het vir my die volgende gesê. Hy gaan hom nie openbaar aan lui, casual, gemaklike, sogenaamde kinders van die Here nie. Hy gaan hom nie openbaar aan Christene wat vet gevreet is nie. Hy gaan hom openbaar aan die wat hom in gees en in waarheid soek. Wat elke dag die binnekamer toe gaan, my deur toetrek, die slot sluit. Want hoekom moet ek hier, dis in die volgende week se preek. Hoekom moet ek dit sluit? Want al die ou goed sal saam met jou inkom as jy in die binnekamer wil ingaan. Want die duiwel wil keer dat jy by God se skoot uitkom.
So as jy nie vir hom sê, luister duiwel, hier is 'n deur, en by hierdie deur gaan net ek en my God binne. En ek sluit die deur, sodat jy hom nie eers kan kom oopsluit nie. Want ek en die Here het 'n afspraak, kruis. Ek wil so 'n bietjie by God gaan sit. Jesus, gaan kyk na Jesus se hele lewe. Hy het nooit wanneer hy iets die volgende dag of die dag daarna moes doen, het hy gegaan sonder om eers by God te wees nie, sy binnekamer. Hy het eers by God gaan hoor. En weet jy wat's die wonderlikheid van dit alles, Pastoor Edmund? Hoor nou gou wat ek vir jou hier iets sê. Weet jy wat gaan gebeur nie? Hoe meer ek en jy by God gaan wees, nee, hoe meer ons op sy skoot gaan sit, hoe meer gaan ons klaar weet wat in die dienste gaan gebeur. Hoe gaan ons klaar weet wat se mense gaan daar instap wat siek en tekortkominge het, en ons gaan hulle daar in die banke uitroep en vir hulle sê, die Here het vir my toe ek op sy skoot gesit het, en die Here vir my vertel van jou. Dis wat kom. Maar ek en daai man het 'n groot verantwoordelikheid. God openbaar homself aan honger, dors en desperate mense. Soekers soos 'n Moses wat sê, I want to see your face. I want to be in your presence. En ek dink ek gaan nou afsluit, want ek het soveel goed om vir u te sê, maar volgende week gaan ek met u praat oor die toeskouers. Eintlik wil ek vanmôre met u gepraat het oor die toeskouers, want na gister se rugby game sal u dit baie mooi verstaan het. Maar ek het nie tyd om nou oor die toeskouers te praat nie. Ek gaan volgende week moet u kom hoor wie's toeskouers. En wie speel die game? Die kerk het toeskouers geword. Die kerk wil vir almal sê hoe moet hulle die game speel. En dan kan hulle kritiseer wanneer ek 'n move gedoen het en die bal hier agter hom gegooi het en dan vang my ou Pelham mis want hy het net daai oomblik 'n misberekening gedoen. Hy het dit eintlik al so ingeoefen. Maar hy speel die game. Moenie volgende week wegbly nie, hoor. Die Here gaan eendag, hoor nou wat ek vir u sê vanmôre. Die Here gaan wanneer jy daarbo kom, gaan hy hierdie dienste vir jou wys. En moenie dink jy kan nou wegbly nie, want jy het nou klaar begin hoor. Hy soek 'n Moses wat sê, I wanna seek your face. Lord, gird up my legs, that I can stand on this holy place. Here, ek is 'n rooi gebrande Dawid seentjie, maar ek begeer u teenwoordigheid so baie, dat ek gaan nou hardloop na die ark toe, daar waar God se teenwoordigheid besig is om te werk, want daai mense word nou geseën, want die Here is by hulle. Ek mis dit. En hy sê, ek gaan haal die ark van God terug. Ek gaan haal die teenwoordigheid van God terug vir AGS Fontein van Lewende Water. Pastoor Edmund, saam met jou wil ek die teenwoordigheid ark van God terugstoot na hierdie kerk toe, dat die heerlikheid van die Here weer vaardig sal word, dat mense weer gesond sal word, dat mense se finansiële omstandighede soos mis voor die son verdwyn, sodat mense weer kragtadig tot bekering gaan kom. Halleluja! En die kerk nie kan wag om hier te wees nie. Hulle moet amper beklei oor die sitplekke. Ek wil hê jy moet saam met my iets doen. Ek het vir die Here gesê, ek gaan nou by hom, ek het 'n heerlike kussing. As jy 'n baie lekker kussing wil koop, my suster staan goed daar.
Daar's 'n kussing wat sy verkoop. O, hy's so lekker dik nie. Hy maak dat my knieë nie deurtrap nie. As ek gaan bid nie. En ek het vanmôre het ek so heerlik daar gebid. En gesê, Here, dankie vir hierdie suster wat daai kussing vir my gegee het. Sê kussing wil is baie lekker. Jy weet wanneer jy oud raak jou kniekoppies. But in the presence of Jehovah, God Almighty, you will experience the power of God so mightily that He will show you exactly what to do in your life when you came out of that door. Die Here het vir my gesê, my kind, as jy daai oggend voor jy geval het, eers by my gewees het, sou jy dalk nie op daai leer geklim het nie. God wil met jou dinge deel, nee, wat jy nie kan glo, sal hy ooit wil deel. En jy kan elke dag uit jou huis uit stap, met die wete, hy is by jou. En hy sal jou lei, selfs in dinge waar dit verkeerd kan loop, sodat jy 'n ander pad loop daardie oomblik. En ons weet, dit het al gebeur. Maar nou wil ek hê, jy moet saam met my iets doen vanoggend, want hierdie is die begin. Sê vir die ene langs jou, dis die begin van 'n nuwe, sê jou naam. Sê jou naam vir die ene langs jou. Dis 'n begin van 'n nuwe George. Hierdie oomblik wat nou gaan gebeur, saam met daai lied wat ons gaan sing, gaan speel, is die begin van iets nuuts vir hierdie kerk, wat sê ons gaan God vasgryp. Ek gaan nie meer 'n dag uitstap. Hoorie julle, weet julle nie, kan ek gou vir jou ietsie sê? My seun het 'n pragtige ou dogtertjie. Sy's baie klein. So ek wil nou vir u wat nou klein in die gees is, wil ek nou sê, moenie moed verloor en dink, ouma, hoekom kom hierdie groot ding? En die Here gaan eers met die klein goedjies deel. Hy oefen, ek het eintlik 'n video gemaak, maar nou het hy so 'n mooi lyf, ek is nou bang die vrouens kyk net na sy lyf as ek nou die ding hierso wys. Maar hy's besig om te oefen, en daai klein dogtertjie, na-aap hom, sy's nou 'n jaar en, sy word 2, sy na-aap hom met alles wat hy doen. En die Here sê vir my, begin my net na-aap. Begin net doen wat ek doen. Begin net lewe soos ek lewe. Laat ek net in jou begin lewe. Laat die koninkryk net in jou begin gevestig word. Want die koninkryk is in my. En die koninkryk is nie net in die hemel daar waar jy almal dink ons gaan eendag koninkryk nie. Die koninkryk het lewend geword binne in jou wanneer jy in die binnekamer kom waar the secret place of God is. And they will do mighty things with you. So wat ek wil hê jy moet doen is, as jy dit wil saam met my doen. Sê ek wil ingaan, sê saam ek wil in die binnekamer ingaan. Maak oop die deur. Vat die hand aan. Jy kan vir my begin speel. Vat die hand vat. Stoot hom oop. Stap in. Maak toe die deur. Vat die sleutel. Sluit hom toe. Say, I'm alone with God now. I'm in the presence of Jehovah, God Almighty. Kom ons aanbid God. You
stand in this holy place. Show me your face, Lord, your power and grace. I will make it to the end if I could just see your face. David knew there was something more than the ark of your presence. In a manger, Messiah was born among kings and peasants. And all of Israel saw the glory, and it shines down through the age. Now you've called me to boldly see your face. So show me your face, Lord. Show me your face. And gird up my legs that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord, your power and grace. I will make it to the end if I could just see your face. We just want you tonight, Lord. We only want you Toe Jesus uitstap by die Vader, en hy moet na Lazarus se graf toe gaan. Toe hy daar staan by Lazarus se graf, toe sê hy, ek weet dat U my reeds verhoor het, Here. Hoekom?
Want hy was klaar in die binnekamer. Hy het klaar gewees waar die deur toe was. En God het hom gesê, moenie worry of dit 4 dae is. En hy stink al nie. Ek gaan hom ophef. Ek gaan vir Lazarus optel. Maar hy was in die binnekamer. As u wil hê u lewe moet verander, kom in die binnekamer. Kom in die plek waar jy 'n deur moet toemaak, om die wêreld uit te hou, en God se teenwoordigheid te ervaar. Staan saam met my van.